So wat ek nie verstaan nie, al die jare, so ek sê, jy kon op daai stadium, you could pick and choose, soos die Engelsman sal sê, maar nog steeds vandag is 'n losloop. Ja. Hoekom het jy nooit gesettle? Man, ek dink daar is verskillende maniere van goed kyk. Daar is mense wat kinders moet hê en dan is daar mense wat kinders moet raad gee. En ek dink nie ek het ooit regtig groot geword nie. Ek het nooit kans gesien vir 'n gesin en oupa wees en al sulke goed nie. Maar ek kon vir jong mense wat gesukkel het met probleme wat hulle nie kon hanteer nie, kon ek 'n, wat sal ek nou sê, 'n eweredige sin wees sonder dat ek skuldig gevoel het dat dit my kind is. Ek kon vir hulle 'n objektiewe raad gee. Mentor. Mentor. En dit was eintlik maar my ding gewees, dink ek. Ek het my eie lewe gelewe en ek het my eie pelle gehad van alle geslagte. Ek het nooit werklik die gevoel gehad dat ek moet trou nie, soos ek al voorheen gesê het. Ek wou nie, ek wou jonk bly in my kop. Dus maak dit sin? Don't let the old man in. Don't let the old man in. En hy lewe nou nog, die blikskottel.